Welkom by vandag se lesing oor handelsmerkbesluite. Ons sal die konsep van handelsmerkbewustheid en die betekenis daarvan in die mededingende mark ondersoek. Handelsmerkbewustheid is die mate van verbruikers vertroudheid met 'n handelsmerk. Dit sluit in hoe maklik kliënte dit kan onthou of 'n handelsmerk se naam, logo of produkte herken. Daar is twee hoofaspekte van handelsmerkbewustheid: handelsmerkherkenning en handelsmerkherroeping. Herkenning is die identifisering van 'n handelsmerk deur sy logo of verpakking. Handelsmerkherroeping is die vermoë om 'n handelsmerknaam of produkkategorie te onthou wanneer gevra word. Beide aspekte is noodsaaklik vir effektiewe handelsmerkbewustheid. Die bou van handelsmerkbewustheid behels meer as net erkenning. Dit gaan daaroor om positiewe assosiasies met jou handelsmerk te skep, soos nikke met atletiese prestasie. Verbruikers moet jou handelsmerk met spesifieke eienskappe, waardes of emosies verbind. Apple is byvoorbeeld bekend vir slanke ontwerp en gebruikersvriendelike tegnologie. Handelsmerkbewustheid is noodsaaklik vir enige bemarkingsstrategie. Dit help om vertroue te vestig, van mededingers te onderskei en verkope te dryf. Dankie vir neem deel aan hierdie lesing oor handelsmerkbewustheid. Ons sal strategieë ondersoek om handelsmerkbewustheid in ons volgende sessie te verhoog.